Mooi woorde en skoonheid sal nie vir altyd hou nie. Maar 'n vrou wat op die Here vertrou, sal vir altyd 'n juweel wees. As ek hieraan dink, dink ek dadelik aan Anneli. Wat ek van Shaun geleer het, is dat hy verskriklik vriendelik is, ongelooflik lief is vir die Here. En vir Anneli sal hy berge versit. My pragtigste beeldskone Anneli, ek beloof om nooit op te hou sê dat ek lief is vir jou nie. Ek sou altyd die wêreld van jou dink. Ek vertrou dat die Here my hierdie sig en blou oë gegee het, net sodat ek vir die res van my lewe jou mag waardeer en ek sal, dit beloof ek jou. Ek beloof om jou altyd voor myself te sit en ek beloof om jou altyd meer lief te hê as myself en met my lewe op te pas. Maar meeste van alles beloof ek om die gevoel wat ek nou voel en die pracht wat ek nou sien, altyd te onthou, want dit sal die swaar tye ligter maak. Jy het my hart en al my liefde, alles wie ek is en alles wat ek vir jou wil wees en doen, tot ons die ewige lewe sien. Ek is trots om van vandag af jou man genoem te word. My liefste Shaun. In hierdie laaste jaar is ons al so baie deur, maar elke struikelblok het ons oorkom. Ek beloof om jou altyd te ondersteun in alle tye. Wanneer dit goed gaan en wanneer dit sleg gaan. Wanneer jy val, sal ek daar wees om jou op te help. En wanneer jy bo is, sal ek jou help om nog hoër te vlieg. Ek beloof om jou altyd te hanteer soos die man wat jy is. Liefdevol, goedhartig en sommer maar net soos jy is. Absoluut fantasties. Agape liefde soek altyd 'n geleentheid om te gee eerder as om iets te wil ontvang. Agape liefde hou altyd aan om lief te hê sonder om ooit iets in ruil te vra daarvoor. Liefde, agape liefde, gee. Plan is wel beter as al ons planne. En die roeping wat hy vir Shaun en Anneli het, wou hy nie vervul sonder die regte lewensmaat nie. Baie geluk met julle pragtige troudag waarna julle so lank uitgesien het. Mag dit die begin van 'n onvergeetlike reis saam wees. Once or twice I say ooh.
Wettiglik in die huwelik verbind is in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Shaun, jy mag maar jou bruid sien. Baie dankbaar aan God dat hy jou vir my gegee het. Jy is die mooiste mens wat ek ooit gesien het. Ek is baie lief vir jou.